is die enigste wêreldklas omheiningsfabriek in Sunderland Ridge Centurion. Koop die ware Bonox en vermy namaaksels. Bonox, regte waarde vir geld, goeie pryse en topkwaliteit. My gas vandag is Henk van der Westhuizen, hy is die besturende direkteur van Philagro. Nou dit is 'n insetmaatskappy wat fokus op plaagbeheer, plantgroeiregulante, biostimulante as ook proteïenbyvoedings vir nie-herkouers. Goeiemôre Henk en baie welkom by ons vandag. Ja, baie dankie vir die uitnodiging. Jy kan sien ek het my hare laat doen vir die okasie. So, dit lyk pragtig. So ons gesels verder oor ons tema wat is volhoubare landbou en hoe lyk volhoubare landbou vandag. Nou so 'n paar weke gelede het onder andere Dr. Hendrik Smit gesê dat met sekere praktyke kan jy jou chemiese insette verminder en sommige mense voer dat aan dat jy nie chemiese insette moet gebruik nie. Maar wat is julle as Philagro se siening oor hierdie tipe uitlatings? Grootlik stem ons saam met Dr. Smit in die sin dat enige boerdery moet gemik wees op volhoubaarheid. Ek dink net dat veral in ons bedryf sal dit baie moeilik wees as onoordeelkundige vermindering van hierdie insetkostes gedoen word, want dit kan lei tot oesverliese, dit kan lei tot swakker kwaliteit produkte ensovoorts, en dit is definitief volhoubaar nie. So ons glo daar moet fokus wees op die bestuur van hierdie insette. Nou, die mense moet verstaan dat in baie gevalle het die produsent, die boer, het nie regtig altyd beheer oor hierdie insette nie, want dit is vreeslik gekoppel aan jou veld van ekspertise, namelijk die weer. As mense maar kyk na die El Niño verskynsel, gaan dit waarskynlik beteken hierdie jaar dat daar baie meer insekdruk is. Insekte hou van hitte, maar swamme sal verminder. So dis 'n ding wat varieer. Interessant, die tafeldryfprodusente wat die rooi cultivars produseer, wat ons eet, die red globes en die goed, as die dag en nag temperature nie genoegsaam verskil tydens die rypwordingsproses van daai druiwe nie, dan word hulle nie rooi nie, hulle word nie pers nie, en die mark aanvaar nie 'n groen pers korrel nie. So dan moet 'n ou addisionele insette aangaan om die verkleuring te verhaas en aan te help. Okay. So hoe kan chemiese insette dan gebruik word in volhoubare landbou? Ek dink eerstens, daar's baie middels beskikbaar, en die middels moet geregistreer word. As jy aanspraak maak op jou etiket vir enige vorm van beheer of verandering, dan moet dit geregistreer word kragtens wet 36, wat hierdie departement van landbou bestuur word. So die boere moet seker maak die produkte is geregistreer, en daar's baie produkte. Die boere moet seker maak dat die produkte wat hulle wel kies, sal vir die uitkomst gee wat hulle wil hê, beheer of verandering of wat ook al. Maar 'n ander baie belangrike faktor is, die goed is nie allemaal dieselfde nie, die produkte nie. Daar is van die produkte wat byvoorbeeld 'n baie laar effek of bykans geen effek op voordelige insekte of voordelige patogene in die goed het nie. So vir langdurige volhoubaarheid is dit krities belangrik dat boere daarna ook kyk. Dan is daar mense wat die boere adviseer van hoe om hierdie produkte te gebruik, en ons noem dit maar agente of gewasadviseers. Ou moet seker maak dat hierdie ouens eerstens jou praktyke baie goed ken, jou gewas baie goed ken en verstaan, al die moontlike probleme en pla wat die gewasse kan aantas baie goed ken, en dan moet hulle verkieslik ook geakkrediteer wees by 'n organisasie soos Crop Life Suid-Afrika. Dan weet die boer, hy kry die beste moontlike kennis en die beste moontlike oplossings. Henk, baie dankie. Ek wil graag nog verder gesels, maar ons sal weer jou innooi om met ons te kom gesels oor die produkregulasie ook.